Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Dit is vir my so lekker wanneer mense na my toe kom en vir my sê hulle gebruik hierdie video's en dit beteken vir hulle iets. En dit is omdat mense soos dit hierdie video's ook deel met ander dat al hoe meer mense deel kan word van hierdie reis. As jy wil jy nie in die YouTube kanaal onder hierdie video net 'n kommentaar los en sê jy kyk dit, wat dit vir jou beteken? Dit sal wonderlik wees om te sien wie almal besig is met hierdie video's en om dit dan ook te deel met ander. Onthou, don't just like, share. Vandag is ons by Markus 8 vers 11 en die tema is al ewig op soek na tekens. Ek lees vir jou. Toe die Fariseërs hoor van Jesus se aankoms, het hulle met hom begin argumenteer. Om die egtheid van Jesus se aansprake te toets, dring hulle toe by hom aan op 'n goddelike wonderteken. Jesus sug toe diep en sê: "Waarom wil julle mense so graag 'n wonderteken hê? Ek verseker julle, ek gaan aan hierdie bose geslag mense geen teken gee nie." Hy het hulle toe net daar gelos, in die skuit geklim en weer na die oorkant toe vertrek. Ten spyte van alles wat Jesus al as tekens van sy goddelikheid gedoen het om vir hulle te wys wie hy is, al hierdie wondertekens, wil die Fariseërs steeds nie glo dat Jesus die Messias is nie. Hulle harte is nie opreg nie en daarom kan hulle nie sien nie, want hulle wil nie glo nie. En omdat hulle harte nie opreg is nie, wil hulle nog tekens sien. Hulle wil die hele tyd nog tekens sien, nog bewyse hê. Maar geen teken sal hulle oë oopmaak nie om te sien nie. Daarteenoor sien mense wie se harte reg is baie vinnig wie Jesus is. Vandag nog sal daar baie mense wees wat al ewig tekens soek en hulle hardloop agter elke prediker aan of agter elke bediening aan net om tekens te sien. Genesing, finansies, een of ander wonderwerk, en as dit nie gebeur nie, verloor mense hulle geloof of hulle weier om te glo. Die grootste wonderwerk en die grootste teken wat Jesus eens en vir altyd gedoen het, was dat hy gekruisig is en opgestaan het uit die dood. As daardie teken jou nie oortuig van wie hy is nie, sal geen ander teken kan nie. Kom ek wees nie 'n wonderwerksoeker nie, maar glo in wie Jesus is as gevolg van wie hy sê hy is en wat hy reeds vir my gedoen het. Kom ons bid saam. Jesus, ek soek nie nog tekens om my geloof te versterk nie. Ek glo reeds, want U het vir my gesterf en opgestaan en U het my nuut gemaak en nou is ek by U en ek staan in verhouding met U. Dankie vir daai verhouding. Dankie dat ek deur geloof kan wandel. In Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Deel weer eens hierdie video met iemand anders en ons sien mekaar volgende.